Goeiemôre op hierdie wonderlike Dinsdagoggend. En by Inspireer, ons reis hierdie week lekker saam op die winde van verandering. Ons is hier in die vooraand van 'n nuwe seisoen. Ek moet net erken en sê dit voel vir my ek wou nou gehad het al die winter moet heeltemal verby wees. Maar hy is nog nie. Hy gee so nou en dan vir ons so smaakie van die winter. En die weerbureau is ook nie altyd reg nie. Jammer SA Weather, maar dis nie altyd reg nie. Jy maak jou reg vir 'n lekker warm dag en dan is daar hierdie koue wind wat van die Kaap af kom. Laat my dink aan Paulus wat skryf in 2 Korintiërs 5 vers 17. Hy sê daarom iemand wat aan Christus verbind is, is 'n nuwe skepping. Die ou dinge is verby. Kyk, dit het alles nuut geword. Hy sê ook in Filippense 1 sê hy maak jou los van die dinge wat agter is en strek jou uit na dit wat voor lê. Ek dink baie keer daaraan, ons verander konstant en alles om ons verander. Maar daar's een ding wat nooit sal verander nie en dit is Jesus Christus, ons koning en ons verlosser. Mag ons altyd net beleef dat hy help ons om te vernuwe en te verander. Hy maak ons los van die sonde van die verlede en hy gee vir ons totaal en al hoop vir die toekoms. Maar hy self verander nooit. Mag jy daaraan vashou hierdie week wanneer ons praat oor winde van verandering. God bless.